Thanks vir jou tyd, hoor. Goeiedag en baie welkom by ons derde week van Lewe in die Woord. In die hart van hierdie reeks is om ons almal as 'n hele gemeente in te trek, om in die Woord in te klim, om ekstra tyd te maak in die week en hierdie gewoonte te kweek in hierdie volgende 6 weke, om elke dag tyd in die Woord van God te spandeer, want ons glo, daar is lewe in die Woord, en as ons lewe in die Woord, is daar soveel meer lewe vir my en jou, elke liewe dag, in die besluite wat ons neem, en die manier hoe ons leef. En ek wil jou aanmoedig om na ons website te gaan, as jy na www.doxadeo.org/Stellenbosch te gaan, jy sal daar 'n tab sien, Lewe in die Woord, en daar is vir jou 'n handleiding elke liewe week, en 2 videoetjies, 'n persoonlike refleksie, en dan ook hierdie woord, wat elke week daar is, net om vir jou dit makliker te maak, om so bietjie verder en dieper in die woord in te duik. Ek wil jou ook aanmoedig om na ons YouTube channel te gaan, en daar so op die channel te subscribe. Dit maak dit vir jou baie maklik om die dienste te volg, dat jy nie elke week hoef te sukkel om in te log nie, maar as jy so opgaan, en jy sal sien hierdie videoetjie wat nie in die agtergrond aan die gang is, as jy so net daar op gaan log, jy soek Doxa Deo Stellenbosch, en jy gaan subscribe daarop, dan gaan jy elke liewe week die video's so kan gaan volg. Ek wil jou ook aanmoedig om ons Facebookblad te gaan volg, sodat jy net ingebind is in hierdie volgende tyd, in hierdie digitale kerk, in hierdie digitale era wat ons nou sterker en sterker in beweeg met hierdie lockdown. Ek wil vanoggend begin om vir jou 'n storie te vertel, en dit is 'n storie wat geskryf is, dit is net 'n fiksie van iemand wat 'n beginsel eintlik kon kommunikeer, en ek wil vanoggend vir jou so 'n bietjie dit vertel. En so die storie is van 'n pa wat verskriklik hard werk, en sy kind, sy seentjie wat by die huis vir hom staan en wag, en die pa het verskriklik baie projekte, kom laat elke liewe aand by die huis, en is verskriklik besig, en sy seun staan en wag vir hom, en sê vir hom, pappa, kan ek asseblief met jou speel, sal jy saam met my kom speel? En hierdie pa vir die seun sê, skus man, ek is regtig moeg, ek het nie nou tyd om saam met jou te speel nie, wat van, ons doen dit op 'n ander tyd. Volgende dag gebeur, pa is weer laat by die huis, as gevolg van werk, en die seentjie vra weer, en weer, na rukkie sê die pa, hoorie, ek weet nie wanneer gaan ek tyd saam met jou kan spandeer nie, en die seentjie vra te vir sy pa, hoeveel verdien jy per uur? En aanvanklik is die pa so 'n bietjie moeg, jy weet, en jy's so 'n bietjie geïrriteerd, hoe hierdie klein 5-jarige snytertjie nou hierdie tipe vraag vra, en jy's so half geïrriteerd, en hy sê, man, hoekom vra jy my hierdie vraag? Hy sê, nee, ek wil net graag weet, en die pa dink so vir 'n oomblik, en hy sê so rolweg, ek kry R300 'n uur. En sy seentjie sê, okay, en so, los die seun om, en vir 'n paar dae vra die seentjie nie vir hom, vir 'n paar weke vra die seentjie nie vir hom om met hom te kom speel nie. En na so 'n paar weke kom die seun, en soos die pa in die huis instap, het hy 'n koevertjie in sy hand, en hy gee vir sy pa hierdie koevert, en in die koevert is daar R300. En die pa vra, waaroor gaan hierdie? En die seentjie sê, ek het al my sakgeld, en al die geldjies wat ek al gespaar het, bymekaar gesit, en hier's R300. Kan pappa asseblief 'n uur lank saam met my speel? Die storie gaan hoe die pa sy hart net daar breek, en vir die seun sê, skus, ek nie besef. Ek gee vir jou alles wat jy nodig het, en meanwhile het jy tyd saam met my nodig. En soos dat ek daai storie gelees het, het dit my onmiddellik in my wêreld ingetrek, en ten spyte van hoe 'n ou by die huis is, en so, en laat mens so maklik kan besig raak met 'n klomp dinge wat belangrik is en noodsaaklik is, maar dit verg ook tyd om saam met my gesin te spandeer. En soos ek hierdie storie lees, dan vat ek dit in my persoonlike wêreld toe, maar ook voel ek hoe die Here vir my, of hierdie ding net in my hart ophop, om die vraag te vra, hoeveel het die Here betaal om tyd saam met my en jou te spandeer? Ek en jy weet, ons kom nou net uit Paasfees uit, en ons weet, hy het sy seun se lewe gegee, om in verhouding met ons te kom staan. Ja, Jesus het nie kom sterf vir sonde nie. Nee, Jesus, sonde was die ding wat my en jou uit verhouding met God gehaal het. Jesus het gesterf, sodat ons in verhouding met hom kan staan. En dit is sy grootste begeerte. En hy hierdie storie het my so laat net dink aan die Here wat alles in die stryd gewerp het, om my en jou nader aan hom te trek. En sou jy nie sê, dat my en jou reaksie op dit, sou die regte reaksie wees, is om te sê, okay Here, ek wil tyd saam met u spandeer. En dit is deel van hierdie reeks, is om my en jou op 'n plek te kry, om net so 'n bietjie te dink, oor hoe is ons besig om ons elke dag te spandeer? Hoe is ons besig om ons weke te spandeer? En is ons op 'n plek waar ons tyd maak om stil te raak voor die Here, tyd te maak om in sy woord
in te klim. En vandag wil ek so 'n bietjie saam met jou verder kuier, hoekom dit belangrik is vir ons om in die woord te klim, maar wat is dit wat ek en jy kan doen om ons stilte tyd, nuwe dimensies te kom gee in hierdie tyd. So, ek wil vandag so 'n bietjie met jou 'n paar dinge deel, en die hele gedagte is, wat is die voordele van stilte tyd, wat dit vir my en jou inhou? In die heel eerste plek, gee ons toewyding aan die Here. Die reaksie wat ons het oor die Here wat die prys betaal het, is wanneer ek en jy stilte tyd hou, is ons besig om aan die Here toewyding te gee, omdat ek dink die Here dit sou verdien, for a lack of better words, die Here verdien my en jou tyd wat ons saam met ons spandeer. En buiten dit ontvang ek en jy leiding en rigting van die Here af, soos wat die woord ons leer, soos wat ons in die woord inklim, is dit besig om ons eintlik laat ons vreugde en vrede vind in dit wat die Here gee. Ek het soveel stories net in hierdie week gehoor in ons mannegroep, soos wat ons tyd saam spandeer, waar die manne net sê oor hoe hulle vrede beleef, soos wat hulle tyd in die woord spandeer, hoe die Here hulle rustig maak. En 'n ander ding wat gebeur is, ek en jy groei in ons voorbeeld, in die voorbeeld van Christus te begin leef. Dit begin selfs vir my en jou om ons tyd te verbeter, soos wat ons tyd in die woord spandeer, is hierdie eenvoudige woordjie, prioriteit. Baie van ons almal voel dat tyd is vir ons almal 'n probleem, en ek dink jy sal saam met my stem, dat ons almal het dieselfde hoeveelheid tyd tot ons beskikking. En die probleem is nie die hoeveelheid tyd wat ons tot ons beskikking het nie, maar wat ons met daai tyd doen. En dit is waar tyd inkom. Ons maak tyd vir dit wat vir ons belangrik is. En my vraag vandag, net vir ons elkeen, is dit vir my en jou belangrik om tyd in die woord te spandeer? Is jy op 'n plek waar jy sê, die woord van God het 'n prioriteit in my lewe? Ek wil dit so 'n bietjie saam met jou verder explore, en in die lig van Jeremia 29, wat ek so verlede week so 'n bietjie die konteks, as ek en jy die Bybel lees, het ons nodig om die konteks te gaan verstaan, en ek so 'n bietjie ingedelf in die konteks van Jeremia 29, maar daai gedeelte het my bygebly in hierdie week. En wat vir my interessant is wanneer ons die Nuwe Testament, deur die lens van die Nuwe Testament, deur die lens van dit wat Christus klaar kom doen het, as ons Christus gebruik as die lens wanneer ons na die Ou Testament kyk, dan is ons besig om die Ou Testament oop te breek, en wat die konteks daarvan is in my en jou lewe. En hoor net hierso, wanneer ons net dink aan Jeremia 29 vers 11, waar die Here sê, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om vir julle 'n hoopvolle toekoms te kom gee. En wanneer ek en jy Bybelstudie doen, moet ons dit onthou, dat die Here die beste in store het vir ons. Hy wil sy woord vir ons kom oopbreek. Sy woord gee vir ons 'n hoopvolle toekoms. En wanneer ek en jy dit 'n prioriteit maak om in sy woord in te duik, dan is dit besig om ons siel te kom verkoop, en ons harte te kom verkoop, dat ons eintlik opgewonde raak en met 'n hoopvolle opgewondenheid en vrede in ons harte sit. En weet jy wat, wanneer ek en jy dit doen, in vers 11 sê die Here dan die volgende, as julle dan sien dat ek 'n hoopvolle toekoms vir julle het, vers 12 sê hy, dan sal julle my aanroep, en heen gaan, en tot my bid, en ek sal na julle luister. Daai woorde, dan sal julle my aanroep, word gebore vanuit die wete dat die Here 'n goeie toekoms vir ons het. Ek het gaan so 'n bietjie verder gaan lees, maar hoekom staan daar 'n dan? Dit klink amper soos jy weet, dit klink amper soos werk, dit klink amper soos iets wat ons gaan moet doen, of iets in daai lyn, maar toe ek gaan lees het in die antieke Grieks, is dit antieke Hebreëus wat daar aan die gang is dit eintlik die Afrikaanse taal en die Engelse taal het nie 'n ander woord gehad om te beskryf wat hier gebeur nie, en wat hier gebeur is eintlik 'n natuurlike vloei van wanneer ek en jy tot besefnis kom dat die Here 'n goeie plan en 'n goeie toekoms het, is daar 'n natuurlike reaksie om die Here ons prioriteit te maak. Daai woorde, ons sal hom aanroep en heen gaan, is die pertinente woorde wat in die Hebreëus gebruik is om te sê, dan maak ek tyd en ek sal die Here aanroep en ek sal hom aanbid en ek sal hom vereer in alles wat ek doen. Wat hierso gebeur is, daar is iets wat in ons harte gebore word, wanneer ek en jy die Here 'n prioriteit, sy woord 'n prioriteit in ons lewe maak. En dit kweek eintlik hierdie ding, dat ek wil meer tyd saam met hom spandeer.
Vanuit my verstaan van die Here se wil vir my lewe, is daar dan 'n natuurlike fokus op sy beloftes. Want wanneer ek en jy tyd uitkoop, dan groei 'n verhouding. Die storie van my en my vroutjie, jy weet, en ek dink julle almal sal hiermee kan relate, en net hoe ons groei in verhoudings met ander mense. Ek het op 'n plek gekom, waar ek besef het, hoorie, ek kan nie net meer aan almal in my lewe, aan my familie, my gesin, my vriende, dieselfde hoeveelheid tyd spandeer, en dan vir Marilet ergens insqueeze. Nee, ek het op 'n plek gekom as 'n jong man waar ek gesê het, hierdie girltjie is vir my oulik. Hier is iets in jou wat ek van hou en ek wil meer tyd saam met jou spandeer. En ek het haar toe 'n prioriteit in my lewe gemaak. Dis interessant hoe ek dieselfde tyd gehad het as alle ander studente, maar ek het kreatief begin raak om ekstra tyd saam met haar te spandeer en ook al die res gedoen te kry. Ewe skielik was my studies nie meer die verskoning nie. Ek het nie meer tyd vir enigiets anders nie. Nee. Ek wou tyd saam met haar spandeer want daar was 'n hinkering in my hart na haar toe, want ek het geweet hierso binne in hierdie tyd wat ek saam met haar spandeer, is daar 'n toekoms. En daarom het ek haar 'n prioriteit gemaak, want as ek nou nie 'n prioriteit gemaak het nie, dan was ek en sy nie vandag getroud nie. En dit is dieselfde ding wat ek en jy doen, is as ek en jy wil groei in ons verhouding met die Here, moet ons hom 'n prioriteit in ons harte, 'n lewens maak. Dit is een ding om te hoor van die Here se beloftes en daaraan vashou. Maar die volgende ding wat gebeur, is ek maak dit 'n prioriteit om daai beloftes in my lewe in te bou en dit deel te maak van my lewe. Dit is meer as net, daar's 'n hinkering na U Here, en daarom gaan ek dit 'n prioriteit maak om te fokus op U beloftes, om 'n prioriteit in my lewe te maak. Maar dit stop nie net by om 'n prioriteit daarvan te maak nie, maar dit gaan oor om intentioneel dan te wees met daai tyd wat ek en jy spandeer. Dit gaan nie net oor om 'n hinkering te hê nie, maar dit gaan om intentioneel te wees. En wanneer ek en jy intentioneel, en dit is die volgende dimensie van tyd in die woord spandeer, is om intentioneel te wees daarmee. Is wanneer ek en jy intentioneel raak, kry 'n verhouding 'n nuwe dimensie. As ek dink aan WhatsApps. WhatsApp is deel van ons almal se lewe in vandag se wêreld, jy weet. En vir my en my vrou is WhatsApp deel van ons lewe. Maar WhatsApp is nie my my hoofmanier hoe ek diepte met haar kommunikeer. Nee, dit is waar ek en sy vinnige kort gesprekke met mekaar het. Hey, hoe gaan dit? Dink aan jou, ek's lief vir jou. Hier's 'n lysie, gaan jy die kinders oplaai? Al daai tipe van kort vinnige kommunikasie. En ek glo dit is deel van my en jou verhoudingswêreld en ons verhouding met die Here. Die woord leer ons dat bly konstant in gebed en trek die Here konstant in jou wêreld. En ek glo wanneer jy vinnig gebed het van Here, lei my in hierdie vergadering. Here, dankie vir die dag. Soos wat jy ry in jou kar of gery het in jou kar. Jy weet, wanneer ons daai kort gebede doen, is dit amper soos 'n WhatsAppie wat ek en jy stuur vir die Here. En vir hom sê, dink aan my, dankie vir hierdie, Here, wat sê jy oor hierdie? Dis vinnige kort kommunikasie, maar my verhouding met Marilet gaan nie diepte bereik as ek nie intentioneel is en ekstra spesiale tyd saam met haar maak nie. Dit is om daar stil te gaan sit en face to face oor 'n eetkamertafel of 'n koffietafel of iets in daai lyn, of in die tuin te gaan sit en intentioneel tyd saam met haar te spandeer. Jeremia 29 vers 13, hoor net wat sê hierdie vers van intentioneel wees. Hy sê daar, die Here sê, en julle sal my soek en my vind, as julle na my vra, met julle hele hart. Met my hele hart beteken, ek is intentioneel, ek is ingekoop, ek is daar in die moment. En dit gaan meer as net, daar is 'n belofte, laat wanneer ek en jy met ons hele hart die Here soek, dan sal ons hom vind, maar dit is vir my meer as dit. Dit is amper 'n natuurlike vloei. As jy intentioneel raak met 'n verhouding, as ek intentioneel raak met my vrou, dan is dit die natuurlike vloei, laat ek 'n dieper verhouding met haar groei. En hierso sê die Here, as jy intentioneel raak met my, dan gaan jy my vind. As jy my soek met jou hele hart, dan gaan jy my vind. Want as ek en jy nie intentioneel raak nie, gaan dinge nooit verander nie. Weer terug na my en Marilet se vroeë verhouding, jong verhouding. So ek het op 'n plek gekom waar ek gesê het, ek gaan intentioneel raak met jou. Ek het met haar eendag 'n gesprek gehad, ons is na haar kommune toe, en ons is besig om 'n teetjie saam te drink, en op 'n stadium toe moes ek net hierdie vir haar sê. Ek sê toe vir haar, hoorie, as ek met jou begin kuier, is dit nie omdat ek
nog 'n maatjie soek nie. Nee, dit wat ek in jou sien ek in my vrou eendag. En wanneer ek met jou kuier, wil ek intentioneel met jou kuier, om jou beter te leer ken, want ek sien potensiaal in jou, en ek hoop jy sien dieselfde in my, maar ek wil graag intentioneel met jou kuier, om te kyk, hoe kan ons verhouding groei in 'n rigting. Jy weet, daai was 'n deurslaggewende oomblik in ons verhouding gewees, en dit het al so rukkie gevat. Ek het toe ek daar wegry, het ek gedink, dit is nie die regte ding om te sê vir haar nie, ek het haar seker bang gemaak, maar 2 weke later toe sy voel dieselfde, sy wil ook intentioneel wees, en dit is waar ons verhouding begin het. En hierso 16 jaar later, getroud, 2 kindertjies, en die res is geskiedenis. Dis wanneer ons intentioneel is, wanneer verhouding nuwe vlakke, nuwe dimensies kry. Toe ek haar die dag uitgevra het, was nie sommer net randomly in Menlyn nie, of dit is die shopping sentrum daarbo in Pretoria. Nee, ek het 'n spesiale tyd, 'n spesiale plek gaan kies waar ek vir haar 'n briefie geskryf het en waar gevra het, sal jy my meisie wees, sal jy saam met my uitgaan. Spesiale oomblik toe ek haar gevra het om verloof te raak, jy weet. En wanneer ons intentioneel raak met die Here, wil ek jou aanmoedig om spesiale tyd saam met hom uit te koop. Intentioneel te wees beteken ek maak spesiale plek ook voor. Berei ook 'n spesiale plek voor. Hierdie is dalk vir jou die geleentheid om kreatief net te raak oor waar jy tyd saam met die Here spandeer. Soos ek jou al gesê het, dit is vir my lekker om laat in die aand op my stoep te gaan sit en die woord op te slaan, my journal op te slaan en te begin skryf en te begin in die woord in te klim. Dis 'n spesiale tyd vir my. Elke aand 9:00 is daar's iets vir my aan 9:00 in die aand, want ek weet dit is my spesiale tyd saam met my Vader. En dit kan in jou sitkamer wees, maak vir jou 'n spesiale hoekie en sê, hierdie is my plek waar ek tyd saam met my Vader spandeer. Maak dit spesiaal. En wanneer jy daar is, bring jou hart voor die Here. Bring jou journal saam en skryf vir die Here neer. Here, dit is waarmee ek struggle. Hier is wat my opgewonde maak. Vader, dit is wat op my hart druk vir my familie, vir my vriende, vir my kinders, vir my beste pel, mense, my kollegas by die werk. Dit is wat op my hart druk, Vader, en ek wil hoor, wat is u opinie oor hierdie goeders? Wanneer ons harte oopmaak vir mekaar, is wanneer verhouding nuwe vlakke bereik. Wanneer ek en Marilet intentioneel kuier, gaan dit nie net, en veral in die begin van ons verhouding net, hoe gaan met jou maal, en hoe gaan met jou swattings, en hoe gaan met jou tannie en die hondjies nie. Nee, ons gesprek was intentioneel. Hoe gaan met jou hart oor hierdie? Wat dink jy van hierdie? Wat dink jy van hierdie? Dit is intentionele gesprek, en ek wil jou aanmoedig, nuwe dimensies in jou lewe oop te breek in jou verhouding met die Here, is bring jou hart, jou struggles, jou opgewondenheid, al daai dinge, sit dit voor die Here neer, op 'n weeklikse, daaglikse basis, waar jy tyd so saam met die Here dan spandeer. En wanneer ek en jy prioriteit maak, wanneer ons intentioneel raak met verhouding, dan is dit waar verhouding intimiteit beleef en in vlakke van intimiteit groei. En dit is die derde vlak van 'n dimensie wat ingebou word wanneer ek en jy prioriteit maak en intentioneel is met die woord van God. Dan gaan ons intieme verhouding met die Here begin beleef. Sonder prioriteit en intentionaliteit is daar nie intimiteit nie. En daar's vir 'n paar mense, as ek dit so sê, dan maak dit nou ewe skielik sin. Jy weet, hoekom my verhouding nie dieper vlakke groei nie, is want ek is nie besig om dit 'n prioriteit te maak en intentioneel daarmee te wees nie. Die woord intimiteit word omskryf in die volgende opsomming, is om te sê, buiten die fisiese intimiteit, is daar 'n tweede vlak, en wat vir my soveel dieper is, wat hierdie ding so mooi saamvat. Intimacy means to have a close association and a detailed knowledge of someone. So daar is 'n diep assosiasie met 'n individu. En daar is 'n diep kennis van die individu. En hoor net wat sê die Here vir my en jou oor die intimiteit wat hy met ons wil hê in Jeremia 29 vers 14. Hy sê, en ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here. En julle lot sal verander, en ek sal julle versamel uit al die nasies uit al die plekke waarheen ek julle gedryf het, sê die Here. En ek sal julle terugbring na die plek van waar ek julle in ballingskap gevoer het. Hoor net hierso, die Here sê, ek gaan julle terugbring na my stad toe. Jerusalem was die verteenwoordiging van God se teenwoordigheid, en hoor hier wat sê hy. Ek sal jou, Nuwe Testament kerk,
ek sal jou terugbring, van waar ook al jy is. As jy tyd maak vir my, dit 'n prioriteit maak, en intentioneel is om my te soek, dan gaan ek jou terugbring na die plek van verhouding, van my teenwoordigheid. Daar is 'n nader trek wat gebeur, soos wat ek en jy prioriteit maak, en intentioneel raak met die Here. Aanvanklik gaan dit dalk vir jou bietjie moeilik wees en amper awkward. Jy weet, dit is soos daai eerste date. Jy weet nie lekker waaroor om te praat en jy praat oor random goeders. Ek het actually met Marilet begin sport praat met van ons eerste dates, want dit is so bietjie awkward. Maar wanneer ek en jy meer prioriteit daaraan gee, intentioneel, dan groei die intimiteit. Dan verander die gesprekke na dieper hartsgesprekke. En dit is waaroor dit gaan wanneer ek en jy stilte tyd saam met die Here het. Aanvanklik gaan dit dalk vir jou voel, jy weet nie waar om te begin nie, jy weet nie hoe om dit te doen nie, dit gaan dalk vir jou 'n 10 minute wees, en jy gaan nie voel vir 'n halfuur of 'n uur lank, jy gaan na 'n rukkie net voel. Moenie mismoedig raak nie, ek wil jou aanmoedig om te groei in dit, want soos wat ek en jy besig is om die woord te leer ken, gaan die levels groei, en gaan die dimensies van daai verhouding verdiep. Kom ek gee vir jou 'n voorbeeld. Ek het so 'n jaar en 'n half terug, en die rede hoekom ek hierdie storie deel is omdat dit so ingeprint is in my geheue. Is hoe ek een middagtyd saam met die Here spandeer in die woord, en ek vra vir die Here, waar moet ek lees? En ek voel my hart dit spring op, lees Johannes 4. En ek blaai na Johannes 4 toe en ek begin lees, en in my agtergedagtes, in my agterkop, dink ek, ja, maar ek het hierdie hoofstuk daaraan nou al baie gelees. Wat is daar nou nuut om te lees en raak te lees in hierdie ding? Ek weet mos, dit gaan oor die vrou by die put, Jesus wat 'n Jood is, hy's 'n Samaritaan, Jesus het haar ontmoet in die middel van die dag, al haar goedjies, sy's by die put, hy sê vir haar van die lewende water, aanbid in waarheid en in gees, sy gaan roep die village, die mense kom uit en ontmoet vir Jesus, Jesus bly 3 dae, dis hoofstuk 4 wat klaar is, jy weet, dit is wat so half in my agterkop aan die gang is, en ek lees dit, en terwyl ek daar sit en ek het klaar gelees, toe sê ek vir die Here, okay Here, iets vir my gesê, ek moet hierdie gaan lees. Wat is daar in hierdie wat U wil hê ek moet vandag raak sien? En die Here sê vir my, gaan lees weer en onderstreep die goedjies wat vir jou uitspring. En obviously het ek klaar geonderstreep dit wat ek nou net vir jou genoem het, wat ek al raak gesien het. Maar soos ek lees, is daar een sin, vers 28 wat vir my uitspring, waar daar staan, en die disciples kom toe na Jesus toe aangestap, en dit is toe die vrou in vers 28, en sy los haar kruike daar, en sy draai om en sy gaan na die dorp. En toe ek dit lees, toe spring daai ding op, en toe ek dit lees, en ek dink, hoekom het die skrywer Johannes daai sinnetjie ingeskryf, en sy los haar kruike daar, en sy draai om na die dorp toe, en in daai oomblik, kom hierdie intimiteit, kom hierdie nuwe dimensie wat die Here vir my bring, en hy sê, JT, waar in jou lewe is jy spreek woordelik besig om kruike rond te dra, waar jy weet ek is die lewende water, ek is die lewe wat jy nodig het, maar jy loop dalk nog steeds, waar in jou lewe loop jy nog steeds met kruike spreek woordelik rond, om te gaan volmaak by hierdie mensgemaakte waterbronne, om jouself mee vol te maak, en net daar, is daar 'n intieme oomblik waar die Here diep induik in my hart en vir my kom sê, daar is iets in jou lewe, goeders wat jy nog steeds aangryp, en jy verwag daai goeders moet jy nog kom voed, moet jy nog kom volmaak, daai dors wat in jou is, moet dit kom les. En ek begin neerskryf wat ek weet oppop, en soos wat ek verder skryf, kom daar goeders wat nie so opsigtelik sigbaar was, of voor die hand liggend vir my was nie. Kom daar goeders, en ek begin dit neerskryf, en ek sê vir die Here, dankie Vader, dat U besig is, om vir my hierdie dinge op te bou. En weet jy wat, daar's goedjies wat in my lewe was, wat ek nie geweet het, wat vir my 'n krik is, eintlik 'n spreekwoordelike, 'n waterkan, wat ek vat om myself mee vol te maak, en hoe ek daai goeders kant toe skuif. En in 'n oomblik, in 'n ding wat ek al ken, kom breek die Here dit oop, en dit sny tot in die middel van my wese in. En die Here kom sê vir my, ek wil daai bron, wat jy aan vashou, ek wil dit kom vervang, met my waarheid, en met my woord. Ek wil regtig die bron van ewige lewende water in jou lewe wees. En dit was vir my so spesiale oomblik. So wanneer ek en jy in die woord inklim, intentioneel is daarmee, ons maak dit 'n prioriteit, dan gaan ons groei in intimiteit, en die Here wil die woord, goeders wat jy al baie keer al gelees het, gaan hy op nuwe dimensies vir jou kom oopbreek.
En dit bring my by 'n laaste punt, om dit so 'n bietjie vir jou prakties te maak, is om die woord, soos wat jy in die woord inklim, om daai woord vir jouself, jouself in die skoene van die karakter te sit. En dit is baie keer wanneer jy Jesus wat besig is om 'n gelykenis te vertel, waar hy met mense besig is om interaksie met mense te hê, waar hy met mense praat, om jouself in die skoene te sit van daai mense. En om dit in die eerste persoon te beleef en te begin dink, hoe sou daai persoon gedink het, wat het hy gedink toe hy die volgende opmerking gemaak het? En dit is 'n baie goeie metode vir my en jou om die woord net lewendig te kom maak. En ek wil die voorbeeld gebruik van Markus 2, waar die verlamde man na Jesus toe gebring word en sy vriende, Jesus sit in huis en hierdie verlamde man, hulle kan nie inkom nie want die mense drom hierdie hele huis vol en hierdie vriende toe op die dak klim, die dak oopbreek en hierdie man laat afsak tot voor Jesus. En om jouself in die skoene van daai, en hier is net 'n voorbeeld vir jou, en ek wil jou aanmoedig om dalk hierdie beginsels neer te skryf en 'n deel te maak van jou eie Bybelstudie, is om jouself in die skoene te sit van byvoorbeeld die verlamde man, wat nie kan loop nie, en vir jouself die vraag te vra, waar in my lewe lê ek op 'n stretcher, waar ek verlam is? En watter areas van jou lewe beleef jy op die oomblik verlamming? Is dit dalk in jou finansies? Is dit dalk in jou verhouding met jou kinders of met jou familie? Is daar dalk 'n verlammende gewoonte? Jy het 'n gewoonte in jou lewe en jy voel net jy kry nie hierdie ding afgebreek nie. Daar's dalk 'n verlammende effek op die oomblik in jou huwelik, waar jy net weet, hoor, ek moet hierdie ding aanspreek. Ek is verlam as dit kom by hierdie ding. En wanneer jy die Here intrek en sê, Here, ek is lam in hierdie area, wat is u opinie? Kom blaas nuwe lewe in my. Hoe Jesus vir daai verlamde ou kom sê, hoorie, al jou sondes is jou vergewe. Daar is niks meer van jou verlede wat jou toekoms bepaal nie, en op grond van daai uitspraak, toe val al hierdie dinge wat hierdie ou vasgehou het en teruggehou het en hom verlam gehou het, val af en hy staan op en hy begin loop. Wat in jou lewe is daar verlede of goeders wat jou ingehaal het, wat die Here net wil kom sê, ek wil lewe kom inblaas daarin. Waar is jy verlam? En het jy nodig dat die Here jou moet laat opstaan? Sit jouself in die skoene van daai vriend van hierdie verlamde persoon, waar jy jouself moet afvra, wie is in my lewe wat ek weet is verlam, spreekwoordelik in hierdie areas wat ek nou genoem het. En wie van hulle dalk nodig dat jy hulle bystaan, hulle gaan optel en hulle na Jesus toe dra, hulle optel en hulle na die waarheid toe vat, sodat die waarheid oor daai situasie kan uitgespreek word, sodat hulle kan opstaan uit hierdie verlamdheid uit. Sit jouself in die skoene van daai vriende en maak jy die besluit om te sê, na wie toe kan ek uitreik in hierdie volgende tyd? En kerk, ek wil vir jou sê, dit is een van, in tye soos wat ons nou is dit seker die grootste krag wat ons het, is om ons self op 'n plek te plaas, waar ons sê, hoor, ek is besig om uit te reik, en myself op 'n plek te plaas, waar ek mense help, wat verlam is in hulle lewens. Laastens, dink dit aan die huiseienaar, wie se huis beskadig is, wat se dak oopgebreek is deur hierdie ouens. Dan vra jouself die vraag, wat is werklik vir jou belangrik in jou lewe? As daai ou gereageer, nee, julle kan nie my huis, my dak breek, as hy dit gekeer het, dan sou daai wonderwerk dalk nie gebeur het nie. So daai ingryping in daai persoon se lewe, in die verlamde en sy vriende se lewe, daai ingryping sou dalk nie gebeur het nie, maar omdat hierdie huiseienaar nie op 'n plek was, waar hy sê, my huis is meer belangrik as die redding wat Jesus hierso wil bring nie, het hy sy huis daar gestel, en ek wil vir jou die vraag net vra, is wat is regtig vir jou belangrik in jou lewe? En dit is 'n goeie vraag om te vra van, om jou prioriteite te begin regkry eintlik, en te sê vir die Here, Here, kom praat met my oor wat vir my belangrik is, en wat eintlik vir my moet belangrik wees in hierdie volgende tyd. My gebed vandag is dat, en my wens vir elkeen van ons, is dat ons, soos wat ons prioriteit maak, soos wat ons intentioneel raak met die Here, laat ons sal groei in 'n dieper intimiteit met hom. Laat die woord van die Here, soos wat Hebreërs 4 vers 12 sê, laat sy woord skerper as 'n tweesnydende swaard is, wat tussen siel en gees, murg en been kom insny in jou lewe.
in jou laat groei in jou verhouding, in die intimiteit wat jy met die Here beleef. En ek vertrou dat hierdie handle wat ek vandag vir jou gee, van om jouself in te lees in die stories, dat dit vir jou 'n nuwe dimensie sal kom oopbreek, en dat jy sal sien, daar is lewe vir ons in die woord, en dat die woord relevant is en tot vandag se lewe, tot jou situasie, elke liewe dag. Ons moet net toelaat dat die Heilige Gees dit vir ons kom oopbreek. Kom ons bid saam. Vader, ek dankie dat u woord 'n tweesnydende swaard is, wat skerp is, wat insny tussen siel en gees, murg en been, Vader. Laat u woord daar is om in te sny in elke liewe situasie wat ons elke dag beleef. Vader, ek kom bid, laat u, soos wat ons prioriteit maak, laat ons harte verkook sal word, laat daar tyd in ons harte sal wakker word om meer intentioneel met die woord te spandeer. En soos wat ons dit doen, Vader, ek kom eer u, laat u 'n belofte vir ons maak, dat u ons sal nader trek aan u, soos wat ons tyd maak saam met u. Jakobus leer, ons trek nader tot God, en hy sal nader trek tot jou. Vader, dankie vir daai belofte, dankie vir die natuurlike vloei van groei van verhouding. Ek bid vir elkeen van ons, soos wat ons dit doen, dat ons verhouding, verdieping sal beleef, met u, en ook met kerk, met mekaar, Vader. Dankie vir dit wat ons met mekaar kan deel in ons klein groepe, Vader. Ek kom bid vir elke liewe klein groep wat besig is om aan die gang te kom, Vader. Laat u die verhoudings wat daar gesmee word, Vader, hierdie liggaam van Christus wat by mekaar kom, laat daai verhoudings ook sal verdiep in die volgende tyd, Vader. En laat ons sal tyd maak en 'n prioriteit gee vir daai dinge ook, sodat ons so saam as liggaam ontdek wat u mee besig is met ons as 'n gemeente in ons stad. Ons eer u vir die wonderlike werk wat u besig is in elke individu, en vir dit wat u deur ons gaan doen in ons stad. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ek vertrou dat hierdie beginsels jou gaan help om die meeste waarde uit jou persoonlike tyd saam met die Here te kry, en ek vertrou dat jy elke oomblik sal geniet in sy teenwoordigheid. Die Here seën jou. Ek sien uit om volgende week saam met jou verder te kuier oor hierdie hele reeks van lewe in die woord. Ons vertrou dat die boodskap jou geseën het en jou hart oopgemaak het om die volgende tree te neem in jou geestelike groei. Ons nooi jou om nou na mekaar toe te draai en dalk saam te bid vir die dinge wat op jou hart druk. Maar hier is 'n persoonlike uitnodiging. Indien jy gebed nodig het, wil ons jou nou nooi om dadelik een van ons spanlede te skakel. Ons wil graag jou bemoedig en bystaan. So neem asseblief die vrymoedigheid. Die Here seën jou, geniet jou week.